Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Tzaneen. In kort, die piek tref 32,9 grade. Hittestres is die hoofrisiko. Hier is die besonderhede. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 307. Dit is 68 grade dae laer as die gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 10 grade. Die hoogste is 32,9 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 15 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. Met die piek naby 30 grade is daar 'n matige hittestresrisiko op vrugte in die middagson. Sowat 5,3 mm reën word die week verwag. Dit vul besproeiing aan eerder as om dit te vervang. Die hele week is stil, geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Kontroleer steeds windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag matig wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.